Net 'n vinnige update. En so staan ek hier by Pretoria Noordhof, Landdroshof, om my dokumente in te gee. So 'n paar jaar terug is ek aangestel in die Johannesburg jurisdiksie as 'n kommissaris van Ede. En omdat ek toe nou verhuis het Pretoria toe en nou onlangs my company geregistreer het en nou op my eie gaan, moes ek toe nou dokumente voltooi het sodat ek die hof kan versoek om my jurisdiksie te verander van Johannesburg na Pretoria toe, asook my van reg te maak. En 'n paar jaar terug, as jy net na 7 by die hof ingeklok het, kon jy deurgaan, want dit was oop gewees, ewen die klerk van die hof. En ek sê nogal vir my huidige werkgewer, ek sê ek moet net my dokumente gaan ingee by die hof. Hulle is net na 7 is hulle oop en hier so staan ek. Toe moes ek nou met 'n groot skok, moes ek toe nou verneem dat ewen die howe het geupgrade en hulle maak eers 8 uur oop. So hier staan ek, my dokumente ingee, ek moet dit net inhandig dat die nodige regstellings gedoen kan word. Maar ja, Vrydag, gelukkig is dit Vrydag, mag julle 'n awesome naweek hê en blessings, blessings op so 'n koue Vrydag.